Goeiemorgen grade 10s. Good morning grade 10s. Today we're going to draw quadratic functions, that's our parabolas, with Q values. Ons het gister 'n parabole geteken waar die Q-waarde 0 is en ons het gesien dat ons dan op die oorsprong draai. And then we use the table method. Today we've got Q values. So let's quickly see how we go about to draw these parabolic functions. This Q value over here is always in grade 10 my turning point. So if you draw a parabola, then the Q value, remember, shift the parabola upwards or downwards. 'n Parabool in graad 10 is altyd simmetries om die y-as. Dit beteken die y-as sny hom presies in twee. So ek kan eerste ding wat ek kan gaan doen is ek kan hierso op die y-as my draaipunt gaan maak. Dis die punt 0 min 1. Waar kry ek hom? Ek kry vir hom daar in my Q se plekkie. That's my turning point. Now, if you draw that parabola, it's going to look like that. Why a smiley face? Want ons het gister gesien, as my A-waarde positief is, soos hier, sy 1, dan sit 'n smiley face. So wat gebeur hier? Nou sny my parabool die x-as op twee plekke. Kan julle dit sien? And when I draw a function, I always need to have the interceptions with the axis. So ek moet gaan uitwerk wat is my x-afsnitte. Nou hoe het ek uitgewerk? Nog altyd by 'n reguit lyn. Hoe kry ek my x-afsnitte? Ek maak vir y gelyk aan 0. So as ek y gelyk maak aan 0, dan kan ek faktoriseer. So ek gaan sê, this is the difference between two squares. So I factorize. Nou het ek my 0 factor weg. So of my een hakkie is gelyk aan 0, of my ander hakkie is gelyk aan 0. So ek kan gaan sê, x is gelyk aan minus 1, of, as ek daai minus 1 oor die is gelyk aan vat, plus 1. So, wat is my twee koördinate hierso waar my parabool my x-as sny aan die negatiewe kant? It will be minus 1, 0. And on the positive side, it's going to be plus 1, 0. That's enough info to draw this parabola. Write the name of your parabola on the graph and you've drawn your happy face parabola. Go and look at the parameters. When A is a positive, it's a smiley face. That's your turning point. Symmetrie beteken dat wanneer ek nou my bladsy vou op my y-as, gaan die een been presies op die ander been lê. Kom ons teken die res. Baie maklik. Goed, as ons gaan kyk na ons tweede een, y is gelyk aan x kwadraat plus 2. Nou hier kan ons duidelik sien dat my draaipunt is op die waarde plus 2. Okay, let's draw it. We've got our Cartesian plane, we've got our x-axis, the y-axis, en ons het 'n draaipunt hierso op 0, 2. Let's go investigate our a value. Our a value is a smiley face. Kan julle dit sien? Ons gaan teken op. Daarso is hy. But oh my dear, it's not cutting the x-axis. Sien julle? Hy's smiley, so hy gaan op, hy draai hier en nou sien ek, hy sny nie my x-as. So dit gaan nie help om die x-afsnitte uit te werk. Kom juffrou wys vir julle. As jy vir x afsnitte wil uitwerk en jy maak vir y 0, dan kom jy hier en you see, but that is not factorizable. Ek kan dit nie faktoriseer nie. En wanneer ek die 2 oorvat na hierdie kant toe, dan sien ek, x kwadraat is minus 2. And that can't be. Because if you square anything, it can't be negative.
'n kwadraat kan tog nooit negatief wees nie. So daar kan ek duidelik sien, daar is nie x-afsnitte nie. Maar ek kan nie 'n prentjie teken met net een punt. I need to determine 2 points, one over there and one over there. So the only way that I can draw this thing now is by means of a table. Kom ons gaan en ons gaan kies vir ons 'n negatiewe x-waarde, so ons kies sommer -1 and we're picking a positive x value plus 1. Let's do substitution. Ons het vir y is gelyk aan x kwadraat plus 2. So kom ons sit eers vir -1. -1 maal -1 is 1, plus 2 is 3. As ons nou weer dieselfde sommetjie doen, en ons sit nou vir 1 in, dan is dit 1 kwadraat plus 2, en dis ook 3. So, hoekom is dit dieselfde? Want hy is symmetries, meaning the distance from there to there, distance from there to there is exactly the same, en hulle is op dieselfde hoogte. So, hierdie waarde is die waarde -1, 3, en daai waarde is die waarde 1, 3. So kan julle sien, it's symmetrical, very easy. So hoekom het ek hier weer my tabelletjie gebruik? Omdat my parabool nie my y-as sny nie. Baie maklik om hom te teken. Goed, het julle dit graad 10s? Kom ons gaan teken die volgende enetjie. Okay, let's quickly check. Start with the turning point. Waar gaan ek my draaipunt kry? Hier sy. Plus 8. So ek gaan, en ek gaan hierso op my y-as, gaan ek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hier's 8, dis my draaipunt, dis die eerste ding wat ek doen. I'm going to put in my turning point. Nou gaan ek na my a-waarde. Want my a-waarde sê vir my, hoe lyk my parabool? Is dit 'n sad face of is dit 'n happy face? -2 beteken hy is 'n sad face. So wat sien ek hier en hier? It's cutting my x-axis again. So nou kan ek weer gaan sê -2x kwadraat plus 8. I'm making y 0 because I can clearly see it's cutting my x-axis. So nou gaan ek faktoriseer. Kom ons haal vir -2 eers uit as 'n GGF, dan bly daar oor x kwadraat. En as ek so minus met 'n hakie, dan word daai teken nou 'n minus. -4. Let's get rid of the -2. We can because it's a number. So if we take the multiplication over the equals to, it becomes a division. So x kwadraat minus 4 is dan nou gelyk aan 0 gedeel deur -2 en 0 gedeel deur -2 is 0. So let's factorize. Ek het 'n x plus 2, x minus 2, and that's the zero factor law, die 0 factor wet. So ek kan gaan sê, x plus 2 is gelyk aan 0, of x min 2 is gelyk aan 0. So as ek daai ouetjie oor is gelyk aan van, dan word hy minus 2, en as ek daai ouetjie oor is gelyk aan van, dan word hy 'n plus 2. So hierdie punt sit aan die negatiewe kant, so wat gaan sy naam wees? -2, 0. And that one is on the positive side, so the name of that coordinate is 2, 0. En voilà, daar het ek my parabool geteken, en dit was 'n sad face parabool. Kyk weer, it's symmetrical, because if I fold this page on the y-axis, this leg is going to lie exactly on that leg. Goed, kom ons gaan kyk na ons laaste parabool wat ons gaan teken vandag, voordat hulle bietjie gaan oefen. Okay, the last one, I start with my
turning point. Ek begin met my draaipunt. Kom ons gaan kyk na ons draaipunt. Ons draaipunt is by die y-as by -2. Daarso sy. Kyk, ons gaan nou na ons a-waarde. The a-value tells us it's a sad face. So kan julle sien dat ek nie x-afsnitte gaan uitwerk nie. Hoekom gaan ek nie x-afsnitte uitwerk nie? Want hy sny nie die x-as nie. I can clearly see it there. And if you try to work out x-intercepts, you will get an error. Hy sal nie werk nie. Okay, goed. So kom ons gaan en ons gaan nou weer 'n tabelletjie gebruik. We're going to use a little table because there's no x-intercepts. En ons gaan weer hierso -1 en +1 gebruik. So ons soek hier 'n punt en daar 'n punt. Jy kan nie 'n prentjie teken met 1 punt nie. You need at least 3 points, want jy moet weet hoe wyd is jou funksie. Goed. So let's start with -1 and 1. Substitution. Ons gaan vir y uitwerk. Kom ons sit eers vir -1 in. -1 in x se plek. Dan het ons -1 maal -1 is +1, so -2 maal +1, -2 gee vir ons -4. So that's my y-coordinate. Kom ons werk +1 uit. Y is gelyk aan -2 maal 1 kwadraat -2. Dis ook -2, want dit is mos simmetries. So kyk weer. Daai gaan wees -4. Right, because it's symmetrical. So daarso het ek al twee my koördinate. Hierdie ouetjie is -1 en -4. And on that side is going to be +1 at the plus side, -4. And again, it's symmetrical. Dis 'n sad face parabool en daar het julle nou 4 parabole geteken met q-waardes. Kom ons gaan oefen dit graad 10. Sien vir julle môre.